Ek gaan eers begin om op 'n verdere punt met jou begin praat. En vir jou vra, ons almal ken nou vir jou as die ou wat by CX-taal werk. Of die baas is, of een van die baase is daar by CX-taal. En, maar ek het vir myself gewonder, hoe lank bly jy al in Knysna? Ek het 2000 hier aangekom om te kom aftree. En toe tree jy nie af nie. En toe het ek begin besig geraak by CX-taal. Ek kom eintlik uit 'n bankagtergrond uit. Was al So my jy was jare 'n ou wat in die bank bietjie goed rondgestoot het daar op papier. Dis hy, ja. Vertel gou vir my, daai huis, waar in Brenton is hy? Dit is in Stompteeslaan. Dit is in die village self, nie in die ander uitbreidings nie. En dis 'n huis wat ek in 1994-95 gebou het, 'n dop. En ons het dit, ek en my swaar het dit toe binne, het ons elektriese werk en al die kleding, alles het ons toe gedoen daar. So in die vakansie toe was ek in Randburg bankbestuurder gewees en ek het so semi-lang verlof gevat. So daai huis is iets van is Ben. by sweet, is elke skroefie en spykertjie en goed wat daar En ek verstaan nou presies hoe jy voel. Dit was iets van jou, 'n ding wat jy vir jou 'n vrou daar wou stel om te sê, as ons aftree wil ons hier presies bly. dit, ja. Ben, waar was jy die dag toe jy die nuus gehoor het van die brand? By CX-taal, Ja. en ek kyk toe terug en ek sien Belvedere is daar net rook, en hierso in Brenton is daar ook net rook. En een van my kollegas bel vir Henny, den Boester, en wil nou uitvind wat daar aangaan, en hy sê, ek kan nie nou praat nie, want hy is besig om sy huis te red. Toe weet ek, nou is daar moeilikheid, want die westewind waai van Belvedere na Brenton se kant toe, en ek sê vir my kollegas, tot ziens, ek is weg hierso. En ek Okay, so jy was op daai stadium, was jy nou daarby by CX-taal toe kry nou ons die het 'n nuus. mooi uitsig daar. Ja, oor jy die kan nou lagoon. alles daarvan ons sien. Dis hy, ja. Wat doen jy toe? Klim jy in daai En nou wil ek net by die huis kom. En ek is op die pad en ek sien daar by die Witbrug staan die trokke daar en ek staan ook self. En ek besef, maar ek gaan nie daar kan deurkom nie, want dit stop die mense. En ek het seker so 'n halfuur gewag dat iets moet gebeur, maar toe gebeur niks nie en ek draai om en ek ry toe terug na waar die hengelklip is, daar wat Waterfront rylaan begin. En ek parkeer toe daar my bakkie en ek begin toe oorstap. Maar net voor jy daar kom. Maar dis nou vir my 'n mooi storie die. Dit is amper as ons nou mooi geluister het wat Louis gesê het, asof iets hier jou reaksie getrigger het, want sê net gou vir my eers, voor jy die storie vertel, mag ek weet hoe oud jy is? Jy vra 'n snaakse vraag, want vandag is ek 74 jaar oud. Op hierdie dag. Kom ons gee vir my hande klap. Baie geluk met jou verjaardag. Ek het eers geweet nie. Wonderlik hoe goed saamwerk. Maar Ben, oefen jy? Is jy 'n hardloper? Nee, glad nie, maar by CX-taal is ons, soos hulle sê, hands-on. Yes. So as daar goed gebuig moet word, dan buig ek, maar ek het nou nie die stamina van die werkers nie. Dan sê ek vir hulle, goed, vir elke 10 wat gebuig word, sal ek 4 buig, jy moet die ander 6 buig. Okay. En so kry ek my oefening daarso. Maar jy hardloop nie, jy's 74. Ja. Jy stop by hierdie anglingslab. Ja. Daar's net een manier om aan die ander kant te kom, wat's dit? Presies. Dit is oor die brug. Oor die treinbrug. Oor die treinbrug, maar is borde op dat jy mag nie daaroor gaan nie, want dit is nie veilig en so aan nie. En die reëlings en goed is geroes. Maar dit is nie die ergste nie, die ergste is die wind. Ja. Ek het nogal daan gedink. Ek het nog nooit in so 'n wind gestap nie. Nou weet ek. Nou stap jy toe, ja, of draf jy? Nee, ek kan nie draf nie, ek kan nie daar draf nie, Ek wil is oop partyplekke. Nee, dis oop partyplekke, en ek weet as ek na die regterkant toe val, dan val ek in die water,
En as ek aan die linkerkant toe val, dan val ek op die dwarslers en dan gaan ek my gesig oopval. So nou moet ek konsentreer daarso, soos ek nou stap daar. Okay. En die wind waai en daar's nie rook nie, maar ek sien die rook in Belvedere en in Lake Brenton. Dan is net rook, maar daar was nie rook daar gewees nie. Maar die wind waai jou oë, en nou het ek nie 'n bril of iets op nie, dit waai jou oë dat jy nie lekker kan sien nie. Nou is my vrou in 'n paniekstadium, want dit is klaar dat hulle moet ontruim daarso. En sy bel vir my, hoe ver is jy? Kort. Nou die kinders het ook gehoor van dat Wanneer ek kom jy? Dis dan net oor die Streinbrug. Nou bel hulle vir my uit Pretoria uit en hulle sê hulle is pa okay. Dan sê ek ja, ek is okay, maar eintlik was ek nie okay gewees nie. Hierso kan ek afval en die wind waai vir my omtrent hierso af, maar ek sê maar ek is okay, maar ek moet nie die ding antwoord want hy het 'n vibrasie in my sak en dit is so ek nou voel. En op die uiteinde is ek my vrou sê toe, wat moet sy doen? Ons het 'n wellpoint daar, ek sit een van die van die tuinslange op die wellpoint en die ander aan die kraan. Ek is nou daarso. Vat die dokumente en die goed wat in die kluis is, gooi dit Nou vertel jy vir haar wat sy alles moet doen. Yes. En sy vra, hoe ver is jy? Ja, sy vra. Ja. Ek sê gooi dit in 'n kombers in en bind die 4 hoeke bymekaar en sit dit in die motor, want my bakkie is nou by die in water dis hy. En ek sê sit dit in die motor, trek dit uit en so aan. En toe ek nou daar aankom, toe het almal ontruim behalwe my buurman en ek self. En ons besluit al die mense is na die nee, dis nie by die hotel nie, na die launch area toe. En die parkeraad se bote kom tel die mense toe op. Daar staan seker 'n stuk of 30 plus karre langs mekaar. En ons is toe daar en ek het 'n opblaasboot en ek besluit toe goed, die bure en ek self, ons is 7 mense en 'n hond, dat die boot sal nou daai, want ek is geregistreer vir 6 mense, soos die 7de persoon gaan nou nie vreeslik saak maak nie. Maar ek is daar in die nuwe uitbreiding daar, ek het gevra dat ek kan inkom, want die launchplek daar by Lake Brenton, dit is nou vol karre geparkeer. En ek parkeer die boot so, dat ek net kan hom laat afgaan, en dit is in die water in, van die vlamme is teen die heuwel daarso, jy voel die hitte daar, en alles nou reg net om te gaan. Maar nou ry ek terug huis toe ook, om te gaan kyk wat daar aangaan, en my vrou wil hê ek moet gaan nie. En op daai oomblik, en dis 'n wonderwerk eintlik wat gebeur het, kom my susterskind daaraan met sy motorfiets. Ek vra vir hom hoekom, want ek sou in die dorp, as ons nou dorp toe gegaan het, dan sal ek vir hom gebel het om van ons te kom haal, dat ons nou by sy plek nou na toe gaan, op die plek waar hy bly in elk geval. En toe kom hy daaraan. En ek sê, hoe het hy hier so gekom? Toe sê hy, nee, het gestop, maar hy het so deur die bome wat geval het hy met die motorfiets omgery en so aan, tot daarso. Nou, hoekom dit 'n wonderwerk is, ek weet niks van brandbestryding nie. En hy het opleiding gekry in Irak. Ja. Hy het vir die Amerikaners daar gewerk. En toe het ons vir Annette en die ander mense daar gelos en die bure, en ons is terug na die huis toe. En toe is daar sporadiese in die tuin net vlamme wat opkom. Maar die huise wat brand is omtrent 3 blokke van my af. Maar hy gooi nie. Hy gooi, ek staan op my dek en die vonke kom oor, maar dit is 'n reën van vonke wat oorkom en hy val op die dek en so aan. En ook in die tuin en so. En gelukkig is my buurman se seun ook daar. Hy is ook van die Midde-Ooste en hy het ook brandopleiding gekry. En my susterskind sê vir my, maar oom Ben, ons moet gaan die huise probeer red daarso.
Maar ek weet niks van brandslange en hoe die goed werk nie, maar ek weet alles wat daar moet wees en is gerol die goed uit daarso. En toe kom die buurman se seun ook daar aan en hy het ook opleiding en so aan. En toe help ek hulle die goed uitrol en so aan. En toe is die huise wat aan die brand is aan die bokant. So met ander woorde, hulle opritte is skuins op. Nou is hierdie brandslang vol water en hulle is nou besig om nou daar die brand te verhoed dat hy na die aangrensende huis toe gaan, want die een huis brand, dan gaan dit na die volgende en so aan. En nou moet ons twee jong mense en 'n ou man probeer om hierdie vol brandslang teen die skynste op te kry en ons kan dit nie doen nie. Maar gelukkig kom daar twee mense ook daar verby en een van die mense sê, maar kom help vir ons. Toe kom ons dit opkry en soos hulle nou die brand blus. Nie die huis en die huis moet maar brand, maar die bosse langs aan. En soos hulle nou daar die brande blus, moet die brandslang nou op en op gaan. Daai huis staan. Prys die Here. Hoe voel jy in jou hart? As ek nou my hart vir jou moet sê, as my huis afgebrand het, en nou gaan hulle sê, maar dit is nie waar nie. Maar ek ken myself en die Here ken my hart. As my huis afgebrand het, sal ek nog altyd gesê het, prys die Here. Want daar is mense. En dit is vir my so wonderlik dat jy dit vanmôre sê. Want baie keer vra mense die vraag nou maar hoekom my huis en hoekom nie daai een se huis nie. En ons sal daai antwoorde seker nooit hê nie. Maar soos daai eerste Sondag gesê het vir mekaar, die Here is daar waar hy gebrand het en waar hy gered is. Dit is so baie. Dis die wonderlik. Ja. Ek wil vir jou ontsettend dankie sê dat jy vanmôre bereid was om dit met ons te kom deel. Was jy alleen op daai treinbrug of was daar ander ouens wat ook gestap het? Nee, die mense wat gestap het, is die werkers wat terug dorp toe kom. Okay. Dis die een wat so toe gestap het. Hulle het seker gedink hierdie is mal. Ja. Of hy so te stap na die vuur toe. Maar my vrou was daar gewees en sy was natuurlik, sy het my kort gebel. Sy was natuurlik in sy het nie geweet wat om te doen nie, want die mense sê, maar kom saam, ons moet ontruim. En maar gelukkig, my buurman het ook daar gebly.